Middag hier by Adult Pharma. Yes, dis natuurlik Dinsdag, dis tyd vir ons video hier op YouTube. Gewoonlik doen ons dit op 'n Woensdag, maar ons vlieg vanaand af Kaap toe om te kyk of ons daar 'n perseel kan kry waar ons ook 'n tak in Kaapstad wil oopmaak. So ons doen hom 'n dag vroeër. Natuurlik in ons brief daar van TikTok af het ons gesê ons tema hierdie week stres, anxiety and focus, en ons opskrif daar was Backed by Science, Powered by Plants. Ons het nou al 'n gesprek of twee gehad, miskien voor ek dit sê, I'm the Chief Visionary Officer at Adult Pharma. We get you bedroom ready on demand with instant over-the-counter wellness supplements and sexual health products. And we will liberate the conversation about sex. So ons het gesê daar dopamine en serotonin is die twee feel good of motivation and reward hormone in ons liggaam, en ons het nou ons ook al in 'n vorige video gesê dopamine of serotonin is chemical messengers of neurotransmitters. So dis die boodskappers in ons liggaam. So kom ons gesels vandag 'n bietjie daaroor. 'n Klomp mense wat navraag doen oor stres en anxiety en focus en wat kan hulle gebruik daarvoor. Nou ja, hier in Adult Pharma het ons 'n produk met die naam van Enviga Mood Enhance. Werk baie baie goed. Sy beskrywing hier is 'n all natural mood enhancer. So wat doen hy? Hy lig jou serotonin. En jy sal sien daar natuurlik ons het gesê as jy wat ons gewoonlik doen, ons vat hierdie opsomming van ons wat ons nagevors het en ons gaan sit hom vir jou as 'n skakel op ons webblad neer. So as jy hierdie inligting soek, dan hier onder in ons comments stuur jy net vir ons 'n boodskap #5HTP #5HTP en dan maak ons met jou kontak en ek stuur vir jou al hierdie inligting op 'n skakel, 'n lekker vinnige 1 of 2 minute se deurlees en jy het die inligting tot jou beskikking. Backed by science, powered by plants, smile more, stress less. Dis wat ons wil hê. Enviga Mood Enhance, dis 'n natuurlike antidepressant en hy werk soos 'n, wel hy is 'n SSRI. Nou dis die standaard medisyne of produk wat nou voorgeskryf word vir iemand met angs of depressie of stres. 'n SSRI of 'n selective serotonin reuptake inhibitor. Dit is sy volle naam. In jou pineal gland word tryptophan word vrygestel. Dit word omskep in serotonin. Goed, jy sal onthou toe jy baie klein was, het jou ma altyd vir jou gesê, loop jou rug, maak toe jou oë gaan klasvakie gaan kom en sand in jou oë gooi en dan gaan jy lekker slaperig en lomerig raak totdat jy aan die slaap raak. Nou daai sand wat klasvakie in jou oë gooi word melatonin genoem. En melatonin word omskep uit serotonin uit. En dit is hierdie SSRI. Dis ook hierdie happy, laat my goed voel hormoon wat in jou liggaam vrygestel word. Op hierdie skakel, as jy hom vra #5HTP, sal jy sien daar's 'n YouTube video daar van Dr. Lustig. Dis een van die ouens wat ons volg op sosiale media, waar hy vir jou baie mooi in 5 minute beskryf en verduidelik wat is die verskil tussen dopamine en serotonin. Albei feel good hormone wat in jou liggaam vrygestel word en wat die verskil daarvan is. Baie baie goed, is die moeite werd om definitief daarna te kyk. So Enviga Mood Enhance, 'n SSRI, is 'n natuurlike produk, non-habit forming. Ek kan hom definitief aanbeveel. Hy het 3 aktiewe bestanddele in hom. So een is 5-HTP, dis ook ons hashtag vir die dag. Hy word, of dit kom uit 'n houtagtige klimplant. Hy kom daar in Wes-Afrika en in Sentraal-Afrika voor. Hulle noem dit Griffonia simplicifolia. Lang mediese naam, maar in elk geval, dis waar hy vandaan kom. Jou tweede active ingredient in Invigo Moedenans is Sceletium tortuosum. Dis 'n Suid-Afrikaanse vetplant. Hy kom hier plaaslik voor. Nou jy kan, as jy Kaap toe gaan en jy gaan besoek die ou kasteel, kan jy vir hulle vra daar om vir jou Jan van Riebeeck se dagboeke te wys. En in een van sy dagboeke kry ons 'n inskrywing in 1662, 10 jaar nadat hy geland het hier in die Kaap, is daar 'n inskrywing oor Sceletium tortuosum. Dis natuurlik nadat hy begin onderhandel het met die inboorlinge of die plaaslike bevolking, en hulle het vir hom verduidelik wat hierdie vetplant doen en al sy voor- en nadele. Wel, meestal net voordele, nê. So ja, dis hoe lank terug ons al besig is hier in Suid-Afrika om Sceletium tortuosum te gebruik. Die derde active ingredient in Invigo Moedenans is Vitamiene B6. Nou ja, 'n dokter sal vir jou sê of 'n apteker sal vir jou sê, sodra jou B6 en jou Vitamiene B12 vlakke laag is, dan ly jy gewoonlik of lei dit tot depressie. Dit kan definitief, daar's 'n link tussen daardie twee. So serotonin, ek het gesê dis 'n boodskapper. Hy word in jou brein vrygestel deur die raphe nuclei en ons sê een van die redes hier by Adult Pharma hoekom ons so groot voorstander is van byvoorbeeld intermittent fasting. Ek glo daarin, en een van die redes daarvoor is sodra jy besig is met intermittent fasting, verhoog of bevorder dit die afskeiding van serotonien of serotonin. Kom ons hou dit Engels, dis makliker om die woord te onthou. So serotonin, daai feel good, dis tot jou voordeel daarso. Die ander ding wat ons altyd ook voorskryf is natuurlik oefening. Ons is 'n groot voorstander. Enige oefening saam met 'n supplement is 200% meer doeltreffend as net die supplement of net die oefening. So daai kombinasie werk baie, baie goed. As jy gaan oefen, en ons stel sommer draf voor in die buitelug. Hoekom? Jy is in die son. As jy son kry, kry jy Vitamiene D. As jy Vitamiene D kry, verhoog dit serotonin vlakke. Nou ja, ons is 'n groot voorstander daarvan en ons promoveer dit hier by Adult Pharma om te sê jou liggaam het die vermoë om homself te verbeter. Jou liggaam het die vermoë om homself gesond te maak. Jou liggaam het die vermoë om sy stikkende selle gesond te maak. Goed, jy moet net weer al hierdie tipe hormone wat tot jou voordeel kan werk, soos dopamien en serotonin en wel, ons gaan nog 'n paar ander ook bespreek, maar daar's definitief vir jou voordeel daarin. Ek kan vir jou sê, daar is mense wat sê, luister, vandat ek op 'n SSRI is, is my libido negatief beïnvloed daardeur, my seksuele begeertes en my drange is baie minder as voorheen. Yes, verseker kan 'n SSRI jou libido verlaag. Dit is definitief so. Neem dit verkieslik op 'n leë maag. Hy is baie meer doeltreffend op 'n leë maag as saam met 'n vetterige ete. So as jy hom wil hê hy moet sy maksimum doeltreffendheid het, dan stel ek voor jy neem 2 vinger vroeg in die oggend voordat jy nog geëet het. As jy 'n losbol is, dan stel ek voor neem 2 in die oggend baie vroeg. As jy goeie routines het, dan 1 in die oggend en 1 in die middag, niks later as 4 uur in die middag nie. Die ouetjie is hier beskikbaar by Adult Pharma en natuurlik, jy kan hier onder in die comments kan jy ook vir ons addisionele vrae vra en dan gaan ons dit definitief vir jou bespreek. Die ander ding saam met wat ons nog gesê het is saam met intermittent fasting en jou serotonin produksie word verhoog. Die ander een is HGH. Ons het al 'n video gedoen daar op TikTok en hier op YouTube van HGH, Human Growth Hormone. Dis 'n addisionele voordeel vir jou waar jy jou selle kan herstel, veral die dooies wat dan nou opgebruik kan word as glikose. So dit is ons boodskap hierdie week aan jou. Maak gebruik daarvan dat jou liggaam die vermoë het om homself te verbeter, om homself gesond te maak. Jy moet net weet wat tot jou voordeel is. Maar ons sê ook, moenie altyd net 'n pil wil gebruik as 'n kort pad nie, of as 'n kroniese medisyn en dat jy vir die res van jou lewe op 'n pil gaan wees nie. Ons sal dit nooit aanbeveel nie. So as jy nou stresvang en benoud is en angstig is en jy het 'n produk nodig om jou te help vir 2 of vir 3 of vir 4 of vir 5 maande, nie eens langer as 5 maande nie, dan sal ek definitief Enviga Mood Enhance aanbeveel, maar dit moenie 'n kruk word nie, nê. Jy moet definitief 'n plan B hê om dan nou weer van hierdie pil of van hierdie produk af te kom, sodat jy jouself kan gesond maak. Dis my storie hier by Adel Pharma. Volgende week, wel, Vrydag sit ons in die Kaap, so Vrydag of Saterdagoggend doen ons vinnig 'n brief daar op TikTok oor ons volgende onderwerp, en dit gaan wees cayenne pepper. Ek wil baie graag 'n bietjie met julle inligting deel oor 'n doodgewone basiese spesery in jou kombuis en hoeveel voordele, hoekom jy elke dag 'n bietjie cayenne pepper in jou lyf moet inkry en al die magdom voordele rondom dit. Nou hier op YouTube gaan hy nou hier verskyn. Ons het laasweek gesels en ontsaglik baie terugvoer en navrae en vrae gekry. Ons het 'n video gedoen oor Ozempic, so as jy dit nog nie gesien het nie, hy sal nou hier verskyn. Jy kan hom ook gaan kyk. Volg ons asseblief as jy waarde vind hier uit ons video op YouTube. Volg ons asseblief, subscribe, dit kos jou nie 'n sent nie. En ja, dit gee ons die geleentheid om 'n bietjie langer video te doen as die 10 minute wat ons voor beperk word op TikTok, as ons 'n onderwerp wil bietjie verder ondersoek en bietjie meer of meer detail terugvoer gee. Maar ja, los jou boodskap hier onder #5HTP as jy die skakel soek, en dan praat ons met jou Vrydag of Saterdag, en volgende week doen ons ons video oor cayenne pepper. Dis my storie hier by Adult Pharma. Tot die volgende keer.